Goed vriende, dit is nou die veld tussen Paulusstraat en Cornelissenstraat en Harperstraat aan die onderkant. Kyk hoe lyk dit hier. Dit is nou ons trots, ons erfenis. Kyk hoe lyk dit hier. Papiere, vullis net waar jy kyk. Mense gee nie 'n duit om nie. Wat is daar? Hoeveel wiele te nakom nie. Hulle gooi hulle vullis daar, hulle brand hulle skrep uit. Kyk hoe lyk dit hier die lyntjie. Hier loop mense dag na, kyk hier. Die veld, kyk hier aan die agterkant. Die skraper het gekom en kyk die gat wat hulle geskraap het al. En elke keer kom hy terug en hy skraap weer en hy vel die vullis op. En sy pallet het gebruik klomp duisende rande om die vuil goed weg te ry, kontrakte wat hulle aanstel om die geld wat ons kan gebruik het vir ons. Kyk daai lig daar oorkant, daar is die son, daar is die lig aan die regterkant. Kyk net wat het nou daar gemaak. Daai lig is daar om vir ons lig te gee vir die nag. As dit koud is, as dit donker is, om ons te kan kyk, daar is die ligte daar. En die mense, al die skurke, sal ek sê, gee nie tyd om of hy lig nog gebaseer is, of hy nog beskadig word of wat. Kyk hoe lyk dit onder. Onder word tyres gebrand. Hulle brand skrep uit op, kyk daar teen die konkreet word skrep uitgebrand. Kyk hoe lyk dit dan toe gekap. Kyk hoe sy stukke konkreet al losgekap het. Hulle gee nie 'n flenter om nie. En die munisipaliteit probeer sy bes om dinge in orde te hou en dan sê die mense, die DA doen niks. Daai paal het 'n deksel opgehad, daar waar hy staan, is vasgeweld, want die kom hulle het die drade gesteel uit die paal uit. Dit is donker. Die boom, arbome, die staan soek net 'n klein bietjie, net 'n klein bietjie stikstof, sodat die ons kan. Ja, mens, dit is nou wat ons nou noem waardering. Kyk hoe lyk dit, hy arme boom is doodgebrand. Kyk hoe lê die vuil goed om daai boom. Kyk, daar is nu die lig en dis die boom wat vir ons sodat ons kan sien en kan asemhaal. Kyk hier teen die kerk se heining, kyk hoe lyk dit. Daar word daagliks skoongemaak deur die munisipaliteit, een keer of so in 'n week. Volgende week lyk dit maar weer so, mense. Dis al wat ek vir julle kan sê. Geniet dit maar. Maar moenie my munisipaliteit skuld gee nie. Dis nie hulle fout nie.